die Bybelse belofte van krag. Ek is opgewonde om jou te groet as ons hier in deel 3 met mekaar praat oor die belofte van Jesus aan sy disippels, maar ook, soos ons reeds verstaan het in deel 1 en 2, dat het ook vir ons elkeen 'n belofte is. Ek wil in deel 3 vir jou iets wakker maak. God se plan met elke mens is tydloos. Om 'n streep te trek in tyd oor wat God doen, is om mense in groepe te verdeel, en ek is oortuig dat dit was nog nooit God se plan nie. Van die skepping af gee God elke mens 'n gelyke kans, ja, gelyke regte en voorregte. En die Heilige Gees stel elke mens in staat om met krag vanuit die hoogte aangedoen te word. Ek is Johnie van Niekerk van Walvisbaai en ek praat graag met jou uit baie jare se persoonlike ervaring oor wie en wat die werk van die persoon van die Heilige Gees is. Wat dit is om hierdie krag te ontvang in tye wanneer ek siek was, in tye wanneer ek radeloos was, plekke wat ek nie geweet het wat om te doen nie, was dit die krag van die Heilige Gees wat opgedaag het. As ek probeer het om iets met iemand te deel of om iets te bereik in my lewe, dan het ek agtergekom die krag van die Heilige Gees werksaam. Wat vir my kosbaar is, is dat dit nie hoogheilige geestelike sake alleen is nie. Ek glo dat elke marathon wat ek kon reg kry en klaar kry, ek glo dat elke preek wat ek kon preek, en ek glo dat elke keer as ek iets vir die Here of vir myself of vir ander mense gedoen het, dat die Heilige Gees daar was en dat die krag van God gewerk het. Uit hierdie ervaring het ek verstaan dat die belofte moet oorgaan van die beloftemaker na die een wat het moet ontvang. Ek het agtergekom, daar moet herhaaldelik 'n oomblik wees van kontak, met ander woorde, 'n handevat met God. En daarom as ek in deel 1 vir jou gesê heb, dat daar 'n belofte is, wat jou gebede of jou geloof of jou beskerming sterk wil maak, moet daar die belofte, deur die beloftemaker, uiteindelik tot by jou gebring word. En dit is waaroor hierdie gedeelte wil gaan, is hoe kom die hande by mekaar uit? In die Bybel is daar 'n baie mooi uitdrukking wat genoem word handoplegging, of daar word gepraat van handoplegging. En kom, ek gaan vir jou lees uit Handelinge die 8ste hoofstuk vers 15 tot 17, en ek gaan nou verduidelik al die hulle, wie's hulle en wie's wie in die gedeelte. Hy sê hulle het afgekom en vir hulle gebid, dat hulle die Heilige Gees mag ontvang. Want hy, die Heilige Gees, het toe nog op niemand van hulle geval nie, maar hulle was net gedoop in die naam van die Here Jesus. Hulle het hulle toe die hande opgelê en hulle het die Heilige Gees ontvang. Ek wil jy moet snap, dat hier gebeur iets. Hier's mense wat by mense uitkom en hulle lê vir hulle hande op en hulle ontvang die Heilige Gees. Maar nou wil ek hê jy moet verstaan dat mense doen net iets vir mekaar as dit belangrik genoeg is. En daarom moet die Heilige Gees belangrik wees in jou lewe. Dis nie opsioneel nie. Dis nie asof jy kan sê, ag, wat ek kan sonder dit klaarkom nie. En dis juist waar ek vandag in die prentjie kom, om vir jou te sê, jy het die Heilige Gees nodig. Hoekom kan ek so opdringerig wees as jy het so wil vat? Of hoekom kan ek so ernstig wees daaroor, jy het die Heilige Gees nodig? Want jy sien, Jesus het vir sy disippels gesê, julle het dit nodig. In Handelinge 1 vers 4 lees ons, dat Jesus sy disippels beveel het om in Jerusalem te gaan wag. Hy het nie vir hulle gesê, ag, as julle lus het nie, hy het gesê, gaan.
In Handelinge 9 vers 19, as Paulus, die groot prediker van sy tyd, tot bekering kom, dan is Ananias die een wat vir hom sê, Paulus, as jy die pad vorentoe wil loop en reg loop, het jy die Heilige Gees nodig. In Handelinge 10 vers 44, hoor Petrus en hy word geroep en gevra deur Cornelius, kom help ons, kom sê vir ons wat moet ons doen. En wat doen Petrus? Hy verkondig Jesus en terwyl hy dit doen, toe ontvang Cornelius. Cornelius hulle die Heilige Gees, want hoekom, sonder die Heilige Gees, bly ons in die vlees, en 'n vleesmens kan nie God behaag nie, 'n vleesmens kan nie doen wat God regtig wil regkry nie. Ek het gesê, ek sal verduidelik wie die hulle is in die teksgedeelte, en die eerste persoon wat deel vorm van die hulle is, dat is 'n man met die naam van Filippus, en wat het Filippus gedoen? Hy het gegaan, hy het die evangelie verkondig, mense het Jesus aangeneem as redder, saligmaker en verlosser, hulle is gedoop, en toe Petrus en Johannes hoor, toe is dit so belangrik vir hulle, dat hulle self kom. En wat doen Petrus en Johannes en Filippus? Hulle drie bid saam vir die mense wat Jesus aangeneem het. Matteus 18 vers 20 sê vir my 'n belangrike ding, en dis Jesus se eie wenk vir my en vir jou, sy oplossing hoe om te ontvang. Hy sê, waar twee of drie my naam vergader, daar is ek in hulle midde. Sien in Handelinge 8 vers 12 tot 17, as Filippus preek en doop en Petrus en Johannes kom en bid en die Heilige Gees word ontvang, dan is dit verskillende mense en verskillende dinge wat saam gewerk het om die ontvangs van die Heilige Gees 'n moontlikheid te maak. Hoe ontvang ek en jy die Heilige Gees? Hoe kan ons dit ontvang? Hoe kan ons hierdie belofte van krag ons eie persoonlike ervaring maak? Ek wil hê jy moet besef dat as jy jou sonde bely, as jy afhanklikheid aan 'n redder en 'n verlosser en 'n saligmaker erken, as jy jou bekeer van selfpogings en jy plaas jou vertroue op God en jy gehoorsaam die opdragte van Jesus deur dit uit te leef en te doen wat van jou verwag en gevra word, dan is die uitvloeisel daarvan die ontvangs van die Heilige Gees. Ek wil dit vir jou so verduidelik, en ek wonder, hoe kan ek dit goed doen? Ek wil sê, die belofte het 'n tracking number. Die belofte van krag kan jy dophou en sien hoe dit 'n pad loop in jou lewe, deur jou lewe. Om te verstaan waar en hoe soek ek die krag van God, is om te verstaan hoe dit van die een hand na die ander hand toe gaan. So nommer 1, moet jy verstaan dat die belofte kom van die Vader, kom van God self. God gee dit aan sy seun en sê, gaan sê vir die mense dat hierdie belofte is beskikbaar. Daar's krag om elke dag voluit te kan lewe. As ek kyk in Lukas 24 vers 49 hoe Jesus dit hanteer, dan sê hy dat die belofte sal gestuur word en dit sal op jou kom. In Handelinge 1 vers 4 sien ek dat Jesus vir sy disippels nog 'n keer gesê het dat hulle moet gaan wag en dan moet hulle onthou wat hulle gehoor het. So het gedurig deur herroep en sê, maar dit is ook vir my, dit is bedoel vir ons as mens. Handelinge 2 vers 33, as dit uitgestort word, dan word dit gesien en gehoor. En so op Pinksterdag is daar 'n rukwind en daar's 'n tonge van vuur, daar's sigbaarheid, daar's hoorbaarheid en die Heilige Gees word ontvang. Nou as jy saam met my aanvaar dat jou gedagtes en jou begeerte en jou verwagting is van Jesus wat die doper met die Heilige Gees is, dan kom jy op dieselfde plek in jou lewe soos wat Johannes die doper gekom het. As hy vir die mense gesê het, ek doop julle wel met water tot bekering, maar hy wat na my kom is sterker as ek, wie se skoene ek nie waardig is om aan te dra nie, hy sê hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Nou kan ek jou die versekering gee, dat as jy jou oog op Jesus hou,
as jy Jesus die kans gee, gaan hy jou redder, jou saligmaker, jou verlosser, jou koning wees, maar hy gaan ook die een wees wat die Heilige Gees oor jou gaan laat uitstort. En hoe gaan dit gebeur? As jy in geloof dit kan vra. As jy in 'n gebed dit kan vra. In Lukas 11 vers 13 het Jesus dit vir sy disippels verduidelik as hy vir hulle gesê het, as julle aardse vaders weet om goeie gawes aan julle kinders te gee, hoeveel te meer sal die hemelse Vader die Heilige Gees gee aan die wat hom bid. Jesaja 65 vers 24 sê, voor ons vra, antwoord God. So ek wil vir jou vra, wanneer ons hier groet en vir mekaar groet om mekaar weer later te hoor en te sien, dat jy vir jouself sal sê, dis nou my tyd om te bid, dis nou my tyd om te vra, dis nou my kans om te sê, Vader, ek vra ook vir die Heilige Gees. Maar wanneer jy dit gebid het, wanneer jy dit gevra het, moet daar 'n bewys van ontvangs kom. Ja, 'n bewys van jou kant. Die Vader gaan dit gee, God gaan nie terughou nie, die teksverse het dit duidelik gemaak, hy gee, hy is meer as 'n aardse vader, en daarom net soos 'n afgeleverde pakkie, wat jy by jou deur ontvang, en jy teken daarvoor, en jy gee erkenning van 'n bewys daarvan, het jy ook 'n bewys, wat jy kan gee, en al die Bybelse voorbeelde, en al die Bybelse erkennings, was dat hulle in 'n ongewone, vreemde taal God begin dank het. Ja, jy kan in Afrikaans begin, maar kan ek vir jou sê, moenie terughou nie, moenie weerhou nie, weet dat omdat God Gees is en ons hom in gees en in waarheid moet aanbid, gaan jy daardie tree gee om in 'n ongewone, vreemde taal God te begin dank vir die gawe. Jy kan nie Afrikaans en Engels gelyktydig praat nie. Net so kan jy nie vlees en gees dieselfde tyd uitspreek nie. Jy kan 'n vleeslike denkende gebed doen, maar jy kan 'n geesvervulde gebed doen wat kragtig is. En daarom wil ek hê jy moet kies om te sê, my bewysstuk is 'n ongewone vreemde taal dat ek glo ek het die krag van die Heilige Gees ontvang. Volgende week praat ek met jou oor deel 4, oor effektiewe getuienis en oor die waarde van 'n geesvervulde kragtige lewe. Maar nou as ons groet, wil ek jou nooi, stop vir 'n oomblik, dank God vir die gawe van die Heilige Gees. Erken die krag daarvan en sê, Vader, U het gesê, U gee as ek vra, en dan vra jy dit, en laat toe, dat jou geesmens daar die bewys bekend maak. Gaan in daar die ongewone vreemde taal, en dank God vir sy liefde. Wanneer jy hierdie video gekyk het, druk 'n bietjie daai, ek hou van jou knoppie, as jy voel dis nodig, stuur dit aan vir iemand anderster. As jy dink dit het jou hart en jou gedagtes aangeraak, of as jy nog ander vrae het, is jy so welkom om in die opmerkings en in die aanmerkings iets te los en te skryf. En ek is oortuig daarvan dat jy gaan ook ervaar wat dit is om die krag van die Heilige Gees, die Bybelse belofte daarvan, in jou lewe 'n werklikheid te sien. Ek groet jou. Tot volgende keer as ons in deel 4 praat oor effektiewe getuienis.